Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanoggend. En aan God alle eer, lof en heerlikheid van nog 'n dag in ons lewens toegevoeg, nog 'n gespaarde week en natuurlik dat ek in staat is om vir julle te kan bid. Maar ek wil julle uitdaag. Moet asseblief nie vir my gebed wag nie. Vat die tyd. Bid ook saam. Bid daar waar jy is, enige tyd. Hierdie gebed wat ek vir julle bid, is om julle aan te moedig en om 'n seën oor julle uit te spreek. Maar ek wil hê, soos ek vir julle bid, vra ek om saam met my te bid. Nie net vir my nie, maar ook wat op julle harte gelê word. Ek wil dit net graag met julle gedeel het. Want ek weet daar is predikers wat dalk mag sê, ja, maar nou bid jy vir mense en nou gaan hulle nie bid en al daai goedjies nie. Dis hoekom ek julle aanmoedig. Bid saam, my boetie en sissa. Bid saam, want daar's niks so kragtiger soos 'n gebed van 'n gelowige nie. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie. Dankie vir die voorreg om tot U te kan bid. Liewe Here, dankie dat ons vryheid het om tot U te kan bid. Liewe Here, dankie dat U ons gespaar het om hierdie dag te betree. Dankie vir alles wat voor lê, Here. Baie baie dankie. Liewe Here, ek bid vir my boetie en sissa. Mag hulle dag gevul wees met net die mooiste skatte uit die hemel. Ek bid in Jesus Christus naam vir elkeen wat by die werk is. Mag hulle sukses behaal. Ek bid, vul vir hulle met wysheid en met insig om hulle beste te kan doen en hulle beste te kan gee. Liewe Here, vir die wat by die huis is, bid ek dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit geseënd wees, Here. Mag hulle voorspoed behaal. Ek bid dat hulle vreugde en vrede sal baat by dit wat hulle vind om te doen. En al is dit klein, mag dit nog steeds 'n verskil maak in mense rondom hulle se lewens en in hulle eie lewens. Vader, ek bid vir die wat kan gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk. Bid ek, Here, dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle verfris en versterk wees wanneer hulle opstaan om die volgende skof te betree, in Jesus Christus naam. Vader, baie baie dankie vir al u seëninge wat ons ontvang het deur hierdie week. Dankie vir alles wat ons kon doen, wat ons in staat was om te kon doen. En Here, baie baie dankie vir gebede wat u verhoor. Dankie, Here, vir nuwe geleenthede vir werk. Liewe Here, baie baie dankie vir genesing wat plaasgevind het by mense wat genesing nodig gehad het. Liewe Here, baie baie dankie dat u vir mense vertroos, Here, wat soveel hartseer in hulle dra. Dankie dat u die trane van hulle wange afvee, dat hulle met nuwe oë kan kyk na die lewe. Dankie, Here. Dankie vir uitkoms wat gesmeek is voor. Dankie, dankie, dankie. Here, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer saam met julle. Tot dan. Totsiens almal. Mooi bly.